So vandag is die big reveal en bekendstelling van die produkties van Masterpiece Makeup. Ek het in my maand so teaser gesit en gesê coming soon, maar dit is eintlik maar nou coming later, maar jy weet, eerder sooner than later. Life happened in die meantime. Maar ek wil vandag bietjie vir julle meer vertel van die wat op die vroueoggend al was, het al van die produkte gekoop. Die wat al die website gesien het, het gesien daar is produkte. Ek wil julle vandag net bietjie verder vertel van wat ek beskikbaar het en hoe dit werk en wat daarin is en so. Kom ons begin met die brush cleaner. Dit is 'n alkohol gebaseerde brush cleaner. Dit is 'n brush cleaner om jou te help tussen die regte was van jou brushes. So hierdie was gebruik om hierdie look te doen. So môre oggend wil ek nou miskien lig pink of iets doen, dan gaan dit nie lekker uitwerk nie. So wat jy doen is, en natuurlik is ons besig en ons het nie tyd om, jy weet, nou te gaan staan en borsels was en dit nie. Dit moet ten minste sê een keer in twee weke is manageable vir ons besige dames. Okay, so julle sien hierdie borsels is vuil. So, dan vat jy jou brush cleaner, jy spuit hom. 1, 2, 3 keer. Vat jy net 'n handdoekie of 'n papiertaal en jy rol hom. Jy rol hom in die... En hy is dadelijk droog en dadelijk skoon. En gesanitise. So, daar is hy. En reg vir 'n was volgende keer. Ek wil net gaan weer wys, 1, 2, 3, betek van hulle kort miskien 'n vierde pompie. En jy rol dit net in 'n papiertaal. Ek het 'n gewone handdoekie hier, julle kan sien hoe lyk hy. Hy is elke oggend hier so by my. En julle rol hom net. En daar is, daar is die borsel weer skoon vir application en dit ruik fantastic. En vars en skoon. So hier is die brush cleaner, dit is 'n alkohol gebaseerde brush cleaner en dit is sy prys. Die volgende ding wat ons het is 'n setting spray. Dit is, jy weet, hulle spot ook altyd en sê jy koop maar net glycerine en water en dan is dit in van die ander bottels en jy betaal 300-400 rand. So hierdie formule is ook water en glycerine. Jy betaal daarom nie die winkelse pryse nie. Dis water, nie enige water nie, dis stil water, glycerine en 'n klein bietjie rooswater, witch hazel. Hierdie in die winter lok dit make-up in soos daar geen tomorrow is nie. En nou in die somer gaan dit lekker wees, want as jy kan hom in jou handsak gooi, is klein genoeg, in jou handsak gooi, jy kan hom, en wanneer daai voel of daai gesig wil afsmel, so wanneer het voel of jou gesig wil afsmel, haal jy hom gaga uit jou handsak uit en jy spuit hom. Hy het, ek weet nie of ek nou gesê het, hy het ook 'n glycerine basis nie, so wat ek doen is, jy opknuit 1, 2, 3, 4, as hy. En hy is ons sy prys en hy kan ook op die website gekoop word. Julle sal sien daar's 'n paar ons kan aflewer. Julle kan 'n Noordklip optel, hierso by my optel. E-mail my net en ons sal gesels. Die ander een wat ons het is rooswater. En hierdie kan jy gebruik as 'n moisturizer, jy kan hom gebruik as 'n toner. Jy moet bietjie gaan oplees oor rooswater, hoeveel benefits daar is vir dit. Maar dit is, voor jou make-up en jou primer opgaan, kan jy hierdie rooswater opsit. Dit help vir droë en vir, dit help vir droë en vir olierige velle. As hy jou vel olierig is, sal hy daai olie bietjie tone down. As jou vel droog is, gaan hy hom bietjie, sal hy hom definitief moisturize.
En dan kan je dit ook gebruiken als een toner op een cotton swab in die aande as jy klaar is met jou make-up. Ek het al gister net een boodskap van iemand al gekry en gesê, hulle love die rooswater. So hier is ook een populaire ene, hier is so sideprys. En dan is daar dame wat, daar was een dame wat bij een van die make-up workshops was. Sy is op die Accutane op die oomblik en haar gezicht was verschrikkelijk droog geweest. En met die make-up workshops doen jy jou eie make-up, so toe haal ons van hierdie product af. Ek het die rooswater van opgesit voor sy begin het. En toe sy klaar is, toe sit ons van die setting spray op en sy het regtig gemakkelijk gevloop opgesit. So dit is moisturizing, dit is net goeie productjes. Dan die volgende productie wat ons het is een lip scrub. As jy hierdie ding oopmaak en jy ruik om, dan gaan jy eindelijk dink jy eet koekmengsel. Hy ruik soos koekmengsel, dit is een vanilla gebaseerde ene. Ons sal een van die dae mint ene beskikbaar hê, maar hy is ook van alle natuurlijke producte gemaakt. Geen chemicals in dit nie, en om jou lippe te exfoliate in die aande, jy sit om bykie uit bruin suiker, coconut oil, vanilla extract en dan, ja, vanilla extract. En ja, dit is een baie populaire product hierdie, dit gaan amper eerste van al die producte. Dit haal al die dooie velletjies af op jou lippe en dit hou jou lippe smooth. Ek sal voorstel om het so paar minute op te hou, want natuurlijk is die suikerkies daar. As jy dit kan so lang ophou tot die suikerkies dissolve kry en dan haal jy dit af. Dit is ook een wonderlijke product, hier so sideprys. Dan wat ons nog het is Eyelure lashes. Hierdie is R20, hier so sideprys. Dit is mooie wispy lashes. Volgende product is een masker. Dit is een rejuvenating face mask. So die volgende product is een rejuvenating face mask. Dit is een lekker masker hierdie om te gebruik. Die so sideprys. Hierdie, jy sit eerst die masker op en as jy klaar is met die masker, is hier so dingetje wat jy uithaal. Dan is dit Ceramides with Biogold. Daar is regtig stukkies goud in. Dan sit jy dit op jou gezicht. Ek sal eindelijk een Mask Monday doen met een van hulle. En dan sit jy die goud op jou, ach, dit is nou nie alles goud nie. Maar dit sit jy op jou gezicht. Natuurlijk is daar iets goud op jou gezicht, is voel jy meer luxurious. So dit is een rejuvenating ene. Hy is lekker en hy is so sy prys. En dan het ons salfoliekies gemaakt. Hy is een grote, oe hierdie is ook. Hy is een grote en een kleinkie. Ek sal hulle pryse opsit daar so. Dit is ook een olijfolie basis met roosmarijn. En ek het eindelijk gaan lees in die Bijbel, oh nie in die Bijbel nie. Ek het gaan lees wat sy Bijbelse betekenis het roosmarijn. Dit het, hulle het roosmarijn takkies in Jesus' krib gegee om die bugs weg te hou. En jy weet wat sy bug jy nou kan weghou as jy bykie van hierdie gebruik. Ek sal een of ander tyd miskien ietsie doen om jou huis te salf en te prayer walk en jou salfolietjes te gebruik. Daar is ietsie wat ek gelees het daar oor en ja, dit is iets wat ek graag wil doen, wat ek sal doen. So hierdie is roosmarijn, dit hou die bugs away, meer as een bug. En ek het die prys gegeven. Ja, en dan is dit sover. Daar is nog producte wat kom en goedjies in die pipeline, maar soos ek sê, as jy belangstel om te koop, kan jy op die website gaan bestel. Daar is al die besonderhede om dit te doen. Jy kan my net een mail stuur waarom het op te tel. En so aan, as jy nie op die website wil bestel nie, kan jy my net een e-mail stuur. Ek sit gaan my e-mail adres hier. En dan kan ons iets uitwerk. Jylle kan by Northcliff optel. Daar is een courier wat kan gereel word. As daar girls is wat in die kerk is, kan ek het kerk toe bring. Jylle kan nie na my huis toe kom. Die opties is eindeloos. So laat weet my net wat jylle wil doen. En ja, en ek is excited oor die producte. Dit is goeie producte. Ek sit my naam daar op en hulle werk rarig, dit is nie net om fancy te lyk en dit nie, dit help rarig die girls. Ek het meer as een compliment al gekry van die producte. So ek is trots daarop en ek het alle feit daarop. Je weet soos ek vir jou sê, ek sit my naam daarop.
So ek hoop julle geniet hulle en laat weet my en asseblief laat weet my hoe dit werk vir julle, het julle voorstelle, is daar nog iets wat julle wil hê wat ek kan maak en so ja. Dankie.